Het jy al gewonder hoe hou mens 'n kaktus vas? So baie mense sal vir jou die antwoord gee van baie versigtig. Wel, 'n kaktus in die sin van 'n plant met 'n klomp dorings oral kan gevaarlik wees. Dit kan pynlik wees. Dit kan iets wees wat glad nie lekker is nie. So maar as jy 'n kaktus in jou lewe het wat jy moet vashou, 'n uitdaging in jou lewe en jy dit 'n metafoor van 'n kaktus gebruik. Dan besef 'n mens, ons hou kaktusse op twee maniere vas. Die eerste kom uit die Ou Testament uit, wat 'n wettiese manier is. So die wet het vir ons gesê wat is reg en wat is verkeerd. So as jy jouself meet volgens die wet en jy jouself kastui van ek is verkeerd, ek het hierdie gedoen, ek is 'n sondaar, ek kan nie van hierdie ontslae raak nie, dan hou ons 'n kaktus wetties vas. En dis wanneer ons 'n kaktus so vashou. So daai dorings suig so in ons vleis in en dit maak seer. So hoe harder jy vashou, hoe dieper druk daai dorings in. En naderhand is dit so diep dat die dag as jy daai kaktus wil los, dan sit dit vas. Dit klou vas, dit wil nie af nie. Die tweede manier hoe ons 'n kaktus kan vashou of 'n uitdaging in ons lewe kan hanteer, is op 'n genade manier. So Ou Testament het vir ons die wettiese kant kom gee. In die Nuwe Testament stuur God sy seun Jesus Christus deur genade wat hy ons losmaak van ons sondes, wat hy ons help met ons uitdagings. Dan hou ons op 'n genade manier hierdie kaktus vas. En dan hou ons daai kaktus so vas en die kaktus lê as ware dan op ons hande. Dit beteken nie die kaktus verander van identiteit nie. Die kaktus bly nog steeds 'n kaktus. Hy het nog steeds die potensiaal om seer te maak. Maar net uit die manier hoe ons dit vashou, maak dit nie seer nie. En ons hier by die Wholeness Sentrum wil jou help dat jy jou kaktusse in die lewe op 'n genade manier kan vashou sodat dit nie seer maak in die lewe nie. Die Here het vir ons genade gegee en ons wil daai genade graag met jou deel. So kontak die Wholeness Sentrum as jy uitdagings of kaktusse in jou lewe het wat jy wil hanteer en ons help graag daarmee. Tot volgende keer.